Hallo mooikies, het is so lekker dat jullie weer saam met ons kuier. Welkom terug by My Tyd met Jesus. Dis Tannie Andreet en Karine. En vandag praat ons oor 'n story met die naam Soet Versoeking. Karine, hou jy van soet goed? O ja, weet julle, ek sal sommer die hele berg soet goed op eet, ek dink in een dag, maar is nie goed nie, want jy gaan siek raak. Dis wat in ons story gebeur vandag. Jy hardloop alweer die story vooruit. Kom ons lees. Toe Pamela by die huis kom, het sy gesien haar mama was besig om goedjies te bak. Ooh, heerlike goedjies. Die volgende dag sou haar boetie verjaar. Hy sou 3 jaar oud word en hulle sou 'n hele klompie vriende en familie oornooi. Dit klink lekker. Dit klink lekker. Kan ek asseblief van hierdie pragtige kolwyntjies kry? Het sy gevra. Haar mama sê, jy kan net een kry, Pamela. Môre gaan jy nog baie van hulle eet. Pamela het nie weer daaroor gepraat nie, maar daai aand, toe sy in haar bed lê, kon sy nie ophou dink aan die koek en al die sweeties wat haar mama gemaak het nie. Net toe besluit sy om iets te doen. Ek dink ek weet wat dit is, kan ek rooi? Sy het opgestaan en toe niemand kyk nie, het sy baie van die goed geëet wat haar ma gemaak het, van die kolwyntjies en die tertjies en tyd. Wat dink jy het gebeur daarna? Kan ek sê wat het gebeur? Sy het siek geword, so siek dat sy in haar bed opgegooi het. Ag nee, dit klink glad nie lekker nie. Dink jy wat dit was die moeite werd? Nee. En, as mens so baie soet goed eet, dan gaan jou tande ook vrot word, nie? Yes, ek slaap borsel my tande elke aand en elke oggend. So wat kan ons leer uit hierdie storie, Karine? Ek weet, ons kan leer om nie ons iets te doen wat ons ma of pa gesê het, ons nie moet doen nie. Ons moet gehoorsaam wees. En het jy geweet, selfs groot mense moet gehoorsaam wees. Nie net kinders nie. Ons moet ook luister vir die wette van die land en al die patreels. Ja, ons moet ook gehoorsaam wees. So, dis nie net vir kinders nie. Vir groot mense ook. Dis vir groot mense ook. Ok, Karinkie, sal jy asseblief vir ons bid? Ja. Liewe Jesus, help my om sterk te wees en nie te doen wat ek nie moet doen. Amen. Amen, baie dankie. Ok, wat is ons Bybelversie vandag? Ek weet, dit kom uit Matteus 6 vers 3. Ok, lees om vir ons. En dit sê, bewaar ons sodat ons nie aan verleiding sal toegee nie, maar bevry ons van die greep van die bose. Amen, ja, dis deel van 'n gebed wat Jesus vir sy disippels geleer het en dit is iets wat ons ook elke dag kan bid. Dankie maatjies, dankie dat julle saam gekuier het. Ons sien julle môre weer vir My Tyd met Jesus. Thank you.